Jesus tree vir ons in. Romeine 8:34. Wie is dit wat veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Jesus, U het die dood oorwin. U het die graf verlaat en selfs nou spreek U genade oor my lewe. Laat my rus in hierdie waarheid, dat niemand my kan veroordeel wanneer U vir my intree nie. Vul my hart met vrede, met dankbaarheid en met vaste hoop in U liefde. Amen. Baie dankie dat U saam met my bid. Mag God U vandag ryklik seën.